wat dit alles is nie, maar daai tyd het jy so 'n radio ding gekoop, hy het drie goed kon hy gedoen het. Hy het 'n kasetspeler ingehad, het hy 'n platespeler ingehad en dan natuurlik nou radio ingehad. Die radio was FM en AM en al daai goed gehad. En dan het die kasetspeler was wat moes nou maar daai tyd baie baie normaal was en dan kon jy nou jou plate opneem op die kaset. So ek self het 'n versameling van ongeveer 550 plate huidiglik daar so in stoor daar so by Swellendam. En ek wil eendag tyd sal ek nou 'n paar plate gaan haal, want ek wil vir jou die storie vertel. In 1981 was dit my droom geweest om so 'n ding te hê waarop ek kan musiek luister. Ek het altyd my pa se stelsel wat hy gehad het nog geleen natuurlik en ek het daarop my plate geluister. Maar ek wil graag 'n ding gehad het wat sommer in my kamer is en dan wat 'n goeie klank het en wat ek dan nou op trots kan wees en wat ek kan oppas en kan gebruik in my eie musieksentrum, of in Engels was dit music center geweest. En ek onthou op my 17de verjaarsdag, dit was ook die dag wat die skool gesluit het vir die derde kwartaal, en dit nou vertel ek vir jou, dis 'n storie wat 1981. So dit was nou 25 September 1981 het die skool gesluit vir die skoolvakansie. En dis toe daai oggend wat ek toe nou gehoor het dat ek gaan nou die nuwe hoofseun wees vir die jaar wat kom. En dit was natuurlik nou vir my ouers en so was baie baie spesiaal geweest dat ek nou aangekondig is om die nuwe hoofseun te wees. Soos ons toe nou daai dag die skool sluit, het ons by familie daar op Montetjie gaan kuier. En toe daarvan af was ons toe nou Kaap toe. En dis toe dat die musieksentrum ding toe ter sprake kom. My pa en ma het nog geweet ek wil graag een hê. En dis toe dat hulle sê maar hulle gaan nou vir my een koop. So as ons nou weer in die Kaap kom, en dit was toe nou in daai komende week, dan gaan ons nou maar 'n bietjie kyk. En ek onthou nog, dit was die donderdag die 30ste, so 5 dae na my verjaarsdag. Toe het ons nou in die Kaap gewees, ons het daar by familie gekuier, en dis toe dat ons toe ry na die Tafelberg Meubels daar in Bellville, die bekende, die oorspronklike ene. En daai tyd was dit nog nie so groot soos nou nie. Jy het daar by die voordeur ingestap aan die pad se kant en dan was dit net daai blok wat jy daar sien, nog nie daai uitbouings nie. En hier so links in die hoekie, daar het hulle al die hoë troustelle wat jy kon koop, was dan nou daar beskikbaar. Onder andere die musieksentrums ook. En dis toe ons toe daar kyk en daar staan toe drie van hulle. Die een was 'n Philips, die ander een was 'n Blaupunkt en die ander een was 'n Pioneer, en meer spesifiek 'n Pioneer 100 3000. Nou so toets ons nou al drie, maar ek was op daai stadium reeds 'n groot Pioneer aanhanger geweest. En daai tyd natuurlik fantastiese stelsels gehad. En ek kyk toe nou diep by 100 3000, hy lyk nie net van die mooiste nie, maar sy klank is ook baie baie beter as die res of die ander twee. En die ander twee, ons kyk na die pryse, die Blaupunkt en die Philips, hulle kos toe nou R300 elk, maar die ronde kos R400. Nou jy weet, 100 in daai tyd is baie geld. Maar soos dit nou die bestuuring nou was, het ek toe op daai stadium in my bank R101 gehad, wat ek nou opgespaar het oor 'n verloop van 10 jaar seker. En R100 was iets werd geweest daai tyd. En ek kan sê toe vir my pa, maar ek sal die R100 uit my eie spaar bussie of uit my eie spaarrekening sal ek dit uithaal en dan sal ek daai betaal. Daai ekstra geld, maar ek wil daai ronde 3000 hê. En dis toe nou wat ons toe nou doen. Soos ons toe nou met die ronde 3000 huis toe. En dit het natuurlik toe nou 'n groot rol in my lewe gespeel. My vriende, almal het geweet van Doppie se ronde 3000 en almal het gesê dis hoe 'n fantastiese klankstelsel dit is. En alles wat goed te reg is, dit was daai ronde 3000 geweest. Ek was so trots op hom geweest. En die gehalte natuurlik was ook fantasties. En so het daai ronde toe maar oral saam met my rond beweeg. Toe ek nou skool verlaat, is hy saam met my college toe. En toe ek college verlaat, is hy saam met my universiteit toe. En toe ek in die weermag toe, so kon ek nog nie saamvat vir die eerste jaar nie. Maar toe ek nou my tweede jaar in die weermag is, toe bring ek hom Oudtshoorn toe. En daar by Oudtshoorn het ek hom weer in my kar gelaai en daarvan af is ek met hom Klein Willem toe. Onthou, daai tyd het ek 'n ronde 3000 gehad en 'n tas vol klere. Dit is wat ek gehad het. Ek het my hele lewe het ek net in 'n tas en in daai ronde 3000 en alles het mooi ingepas in die kar. En dan is ek daarmee voort na my volgende bestemming toe, of waar ek toe nou volgende was, dit was toe nou Klein Willem. So het ek hom op 'n stadium toe nou vir my pa geleen dat hulle kan gebruik, want ek het hom toe nie nodig gehad nie. Nou ja, so het hy toe maar weer teruggekom na die huis toe, toe ek nou daar op Villiersdorp was en toe ek daar in Bellville was ensovoorts. So hy het oral saam met my nou getravel, beweeg die ronde 3000 en al die pad net lekker musiek gemaak. En nou ja, toe ek nou daai ongelukkige pad loop van die jammerlike pad van 'n egskeiding, het ek toe nou ongelukkig toe nou die ronde 3000 verloor. Dit was nou 2004. En hy is toe saam met my kinders, is hy toe nou, maar hulle was op daai stadium net 6 en 4 jaar oud, so dis nou saam met hulle na hulle nuwe huis toe. En so moes ek toe nou maar afskeid neem van die ronde 3000, wat nou vir my baie moeilik of swaar was, want ek het baie sentimente om gehad. En op daardie stadium het ek hom al 23 jaar gehad, so dis ook al 'n redelike tydjie. En so het ek nou maar af, weet, nie vergeet van die ronde 3000, maar ek het nou geweet wat dis nou verby. Hier in die begin van die jaar, toe kom kuier my kinders vir my, dis nou van verjaar. En ek wys nou sommer vir hulle my tuisvideo's, toe hulle nou nog, weet, nog jonk was en babietjies was en nog 4 en 6 jaar oud was en die huise waar ons gebly het en al sulke goed is. En een van die tonele kom daar toe nou die ronde 3000 toe waar hulle nou dans op die maat van musiek. En jy kan nou duidelik hoor, dis die ronde 3000 wat nou speel daar. En dit was nog binne in ons kamer gewees, hy het so by my kop en end gestaan. En my seun kyk die ding so, hy sê, papa, daai feitjie wat daar staan. Wat is, duidelik vir my bekend, wat is die storie? Ek sê vir hom, vertel nou vir hom die storie vir dit, toe ek so 17 geword het en dis my verjaarsdag geskenk gewees en omdat ek hoofseun geword het en alle goed. Hy sê, papa, maar ek ken daai ding. Daai ronde 3000 staan in sy kamer, sê hy vir my. En ek is natuurlik totaal al verbaas, maar ek dink toe niks daarvan nie. Maar hy sê toe vir my, maar die ronde werk nie op daai stadium, maar so, dit is toe nie vir my 'n groot ding nie. Maar 'n week later, daar kom hy na my toe, hy kom haal, ek het vir hom 'n yskas gegee, en hy kom haal nou die yskas, en toe hy nou daar by die huis stop, sê hy, papa, ek het vir iets gebring, kom kyk gou. En toe hy nou die boot, soos hulle sê, die kattebak van die motor oopmaak, en raai, wat lê binne in daai kattebak? Daai ronde 3000. Ek kon nie glo wat ek sien nie. Dit was vir my so iets ontwerklik geweest. Vir 20 jaar was daai ronde uit my lewe uit geweest. En ewe skielik, hier kom my seun en hy bring vir my daai ronde 3000. Ek sê vir jou sê dit, ek het, dit is heeltemal, ek was oorsteld geweest om het waar te sê. Dis so asof die goeie dinge van die verlede teruggekom het huis toe en al die mooie herinneringe teruggekom huis toe. En wat 'n wonderlike ervaring was dit geweest. Maar op daai stadium was hy toe 'n stukkend, maar hy daarvoor het ek hom uitgestal. Ek kon hom nie gebruik nie, maar het was my net mooi om te sien hy staan daar. En ek het besluit, maar ek moet nou kyk of ek die ding kan laat regmaak nie. So het ek by 'n Facebook groep aangesluit wat nou, wat gaan oor vinyls, soos ons soos daai tyd se plate, en dan nou oor ou tydse hi-fis en al sulke goed. En nou in ag genome, my hi-fi is toe nou al, die ronde is nou al 43 jaar oud. En ek gaan daar op die groep en ek vertel vir die ouens van die ronde en ek stuur vir hulle foto's en hulle kan sien en wys vir hulle. En dis toe dat hulle toe nou, weet, vir my nou, weet, allerhande opsies nou stuur. Sê, man, jy kan daai ou kontak, jy kan na daai mense toe gaan, en hulle gaan vir jou die ronde kan regmaak. Maar so antwoord daar nou een ou toe nou vir my, sy naam is Japie. Hy sê vir my, Christo Doppies, bring daai ding, ek sal hom vir jou verniet regmaak. Nou ja, toe het ek nou so half op 'n stadium toe, het ek nou nie daarby uitgekom nie en dit bly maar so in my agterkom, ek het vir Japie in Woester het gesê, hy sal hom vir my regmaak. En so het ek toe nou die ding nou daar gesit, en toe ek nou hier na my verjaarsdag se kant toe kom, ek praat nou van so 2 maande gelede, ek dink, wag, dis mos nou tyd. En ek het Japie se nommer verloor en ek spoor hom weer daar op Facebook op en ek stuur vir hom die boodskap, hy stuur weer sy nommer en dit was ook sommer net die volgende week. Toe gaan laai ek die ronde 3000 daar in die Parel af by 'n vriend van hom wat toe nou vir hom die ronde 3000 Woester toe bring. En dan so 2 of 3 weke later, hier stuur hy vir my foto. My gas, hier werk die ronde 3000 se platespeler. En ek sien sommer die FM ding werk ook. Maar ek skep moed man, en het raak so opgewonde en dit is vir my so wonderlik gewees. En daar's nog goed wat ek toe moes regmaak. My luidsprekers is toe ook gedaan. Hulle het geblaas. En toe moes dit ook nou vervang word. Nou al wat ek nou doen is ek betaal net die parte en hy maak die ding vir my reg. En dit was seker weer so 3 weke of 4, want hy het my goed nou bestel, dit kom van ver af. En toe stuur hy vir my weer 'n kort videoetjie. Hy sê, man, hoor hierso. Toe speel daai ronde 3000 die plate suiwer, helder en baie mooi op die video. En die ronde 3000 lyk fantasties, man. Hy het nou nuwe luidsprekers in en natuurlik alle nuwe belde, alles wat jy nou nodig het vir die ronde om hom weer tip-top te maak. En so het ek verlede Saterdag ry ek en ek vat my vriend Kraai saam en ons is deur Woeste toe, ons gaan daar na Japie toe en daar by Japie gestop en hy het ons daar verwelkom en daar staan die ronde 3000 en ek kon nie wag nie. Hy sit daai plaat op wat hy het daarso, wat hy met toets, en hy begin daai ding te speel neem. En wie onmiddellik herken ek daai klank, daai ongelooflike suiwer, diep wasklank wat hy rondo altyd gehad het. Kyk, ek het hom selfs gebruik om sokkies vir musiek te maak. Ek praat ook van dans sokkies, né? Dat ek musiek gemaak met daai ronde 3000. En hy het 'n saal vol gemaak wat die klank betref. En hier staan ek, hier by Japie in Vriend Kraai in hierdie ronde 3000 speel. Ek kon dit nie glo nie. Nou ek het toe nou lekker daar by Japie nog 'n bietjie gekuier en ek was so opgewonde met toe ons nou terugkom. Toe ek by die huis kom, toe soek ek my foon. En toe kom ek agter met my foon het ek die saam gebring. Hy lê nog daar by Japie in Woester. Nou ja, toe gryp ek sommer my motorfiets en ek maak dit 'n lekker uitstapie terug Woester soos om daai selfde tyd. En gou-gou is ek daar by Japie en nou ja, toe het ek eers weer daar nog 'n uur gesit en kuier. Vrou die werk, so ek is maar alleen by die huis. En so het ek toe nou teruggekom en nou staan die ronde 3000 nou daarvoor uitgestal en dis vir my 'n heerlike gevoel. Dis een van die beste dinge wat in 'n lang tyd met my gebeur het, net om daardie sentiment van daardie hi-fi wat 43 jaar oud is, terug te hê in my lewe, kan ek amper sê. Hy staan nie net daar vir die mooiheid nie, maar hy werk weer en hy speel en hy speel mooi. Nou moet ek net my plase, ag liewe sê my plate daar op Swellendam gaan haal. Ek gaan nie almal nie, net so 'n paar van hulle sê ek moet nog maar kyk, seker so 50 of so wil ek saambring. En dan gaan ek weer begin plate luister. Gaan dit nie iets baie spesiaal wees nie, wat ek weer kan teruggaan na daardie onthou daar, jy weet, as 'n mens ouer word en die ouderdom wat ek nou gaan bereik wanneer ek nou volgende week verjaar, is dan natuurlik nou ook die ouderdom. Ja, wat ek nooit gedink het ek sal by uitkom nie. Maar dit gaan vir my wonderlik wees. Dit was my tweede verjaarsdaggeskenk aan myself, my ronde 3000 wat na op 17e verjaarsdag het ek hom gekry, gekoop. En nou 43 jaar later het ek hom weer vir myself laat regmaak. En dis vir my 'n fantastiese verjaarsdaggeskenk. Saam met al die ander goedes kan ek nie wag dat ek daai plate moet gaan haal en 'n bietjie na my ronde 3000 speel. Nou ek het nou 'n baie lang storie gehad, maar ek kon nie die storie kort maak nie, want daai ronde 3000 is net vir my 'n baie spesiale pad gewees, 'n pad van 43 jaar. En ek sien daarna uit om vir die res van my lewe, hopelik, dat ek nog lekker kan luister na die ronde 3000 met my plate wat ek oor die jare vir my versorg het en aangeskaf het.